Hallo en baie welkom. My naam is Rian en ek skakel in van die huis af want is lockdown, dis koud, dit is 'n vroegoggend. Ek het 'n lekker gasverwarmer hier langs my wat nie aan is nie. Ek moet hom eintlik aan sit, maar ek gaan hom dan nou aan sit. My raas 'n bietjie, dan gaan dit 'n bietjie stil op die mikrofoon. So, hallo vriende en ja, ek hoop dit gaan goed met julle. Ek hoop dat julle baie van julle daarmee al kon terugkeer werk toe. Ek sien baie van die jong mense of van die kinders is weer terug aan die gang by skool of skoolwerk al hele rukkie besig by die huis sodat hulle nie te veel riskansse kry nie. En ja, ons kap aan hier by die kerk. Ons maak nog video's elke dag. Ons neem preke op en goeders. Nee, nie neem op die ons saai lewendig uit. Ons saai die preke lewendig uit. Doen voorbereiding en so voort. So ja, so lyk 'n bietjie anders in my video vandag as wat normaalweg lyk. Gewoonlik het ek daai tripod agter my, hy het 'n kamera op en ek neem gelukkig my video's op vir julle. Maar vandag het ek nou my webcam hier by die rekenaar gebruik en die hoofrede daarvoor is die kamera is pap. Die kamera se battery is pap, so hy's op laai. Maar dis eintlik 'n goeie ding as jy weet van iets slegs kan iets goeds kom. In die geval, die goeie ding is ek kan 'n bietjie ander tipe video met julle maak waar ek bietjie my skerm met julle gaan deel. Ek kan my skerm so met julle deel. Toep. Wag, waar is die skerm nou? So toep toep toep. Toep, daar is die skerm. So ek gaan nou daarby uitkom. So onderwerp van vandag. Gister het aand het ons Bybelstudie gehad. En 'n vriend het my gekontak gedurende Bybelstudie. En hy stuur toe vir my een of twee boodskappe aan. Ek wil ook miskien die boodskappe met julle deel. Of net lees wat hy gesê het. Ek dink hy het iewers op 'n groep gesien of so. En dit kan my gedagtes in die gang. So, daar, ek weet nie wat die gesprek was nie. Ek weet nie die konteks van die gesprek was nie. Daar was 'n gesprek gewees iewers op 'n groep. En iemand maak toe die kommentaar en sê: "Yes, your politicians are mostly trash." En toe sê my anderste: "Dis waar, maar tegnies mag ons nie verkeerd praat teenoor hulle nie. Volgens die Bybel mag ons nie verkeerd praat teenoor hulle nie. Maar ons moet vir hulle bid. En dis 'n bitter pil om te sluk." En iemand anders sê toe: "Okay, dis waar, maar kan ons nie soos Dawid in die Psalms bid dat God die can't we pray that God will judge the wicked?" Kan ons nie maar net bid dat God hulle net sal straf nie. En toe vra ek my maar wat is my mening hieroor? En ja, dis interessant. So, eerstens ek het een paar gedagtes wat ek net vinnig oor dink. En die een is, God gaan in elk geval hulle straf. Ons hoef nie te bid dat God iemand sal straf nie. God gaan mense straf. Hy straf ons. Dalkie heidiglik nie, maar daar gaan 'n oordeelsdag kom. En wat ek daarmee bedoel is, en ek weet jy wel gehoor van, daar's 'n konsep, in Engels noem ons dit the theology of retribution. En die basiese beginsel van retribution is, as jy goed doen, gaan God jou seën, as jy sleg doen, gaan jy straf. Dis soos 'n onmiddellike gevolg. En regte die Ou Testament was daar hierdie patroon gewees. Wanneer die Israeliete gehoorsaam was aan God, dan God hulle geseën, het goed gegaan met hulle en dit was wonderlik, maar wanneer hulle ongehoorsaam was aan die Here, dan God het dadelik 'n straf en hy het hulle laat verloor in oorlog, hy het hulle laat swaar kry en hy het aktief geseën en gestraf volgens hulle onmiddellike gehoorsaamheid of ongehoorsaamheid. So daar was 'n duidelike cause and effect gewees, as ek dit so kan noem. Maar in die Nuwe Testament lees ons 'n bietjie van 'n ander prentjie. Dit is half asof God 'n bietjie anders te begin werk in die Nuwe Testament en hy het nie verander nie, maar hy werk 'n bietjie anders met die mense in die sin van weet ons sien wanneer die mense ongehoorsaam is in die Nuwe Testament, God bring nie dadelik 'n plaag oor hulle en hy dat hulle dood gaan en goeder sê, weet hy's 'n bietjie meer verdraagsaam op 'n manier. Nou, daar is verse in die Nuwe Testament, daar is 'n paar verse waar God onmiddellik opgetree het, met soos reg ernstige dinge. Ek het nie daai verse voor my, maar was 'n geval waar twee mense vir een van die disippels gejok het oor die geld, dat almal hulle besittings verkoop om vir die kerk te bring, toe nie twee mense was ryk gewees, en ek dink hulle als besittings die helfte van die geld teruggehou, en toe sê die man, ja, ek het alles gegee, en hy het gejok vir die Here, en hy het net daar dood neergeval. En toe kom die vrou in dieselfde en dink self nou al gebeur. En dan lees ons ook wat Paulus skryf met die nagmaal, dat van julle het die nagmaal misbruik en God het julle en julle het siek geword as gevolg daarvan en van julle het al omgekom. So daar is een of twee voorbeelde van waar mense die Here regtig uitgetart het en God het hulle onmiddellik daar gestraf. Maar dit is nie die patroon of die norm wat ons reg in die Nuwe Testament sien nie. En wat ons leer is dat daar's 'n oordeelsdag. Ons gaan verantwoording doen vir alles wat ons gedoen het. Weet of dit goed was en of dit sleg was. Maar ons sien dat daar baie duidelike daar's 'n natuurlike gedeelte van retribution ook en dit is
die gevolge. So as jy 'n verkeerde besluit te maak, jy gaan gevolge daarvan dra. As jy goeie besluit te maak, jy gaan goeie gevolge kry of die vrug daarvan pluk. So jy het 'n natuurlike aspek ook van die gevolge van die keuses wat jy maak. Okay, so dit gesê, kom ons kom uit by die owerhede en gesagte. Ek gaan 'n paar verse met jou deel en ek gaan oorskakel na my logos program toe. Ek hoop julle kan mooi duidelik sien. Ek het dit so 'n bietjie groter gemaak. Dalk moet ek nog 'n titsie groter maak vir mense op die klein skerms. So dit een vers is in kom ons begin sommer by Psalm. Psalm 28 vers 28 tot 29. En dit sê mense oor die hele wêreld sal die Here erken en hulle tot hom bekeer. Alle volke sal hom as koning erken, want die koningskap behoort aan die Here. Hy heers oor al die volke. Wie heers oor al die volke? Die Here. Die Here heers oor al die volke. Wat hier, as daar 'n vers is wat praat oor die soewereiniteit van God en sy heerskappy, dan is hierdie 'n bitter goeie vers. Daar's net een gesag in die wêreld en dis God. God het absoluut gesag en autoriteit in die wêreld. En dan sê hy dat hy heers oor al die volke. Kom ons gaan verder. Volgende vers. In Romeine 13 vers 1. Elke mens moet hom onderwerp aan die owerhede wat oor hom gestel is. Daar's immers geen gesag wat nie van God kom nie. Daar het nou gesê in die vorige vers van Psalm, daar's immers geen gesag wat nie van God afkom nie. Oepsie, was ek nou, sorry. En die owerhede wat daar is, is daar die beskikking van God. Die owerhede wat aangestel is op hierdie aarde, is daar die beskikking van God. Vers 2. Wie hom teen gesag verset, kom dus in opstand teen God. Of kom dus in opstand teen die ordening van God. En wie in opstand kom, sal sy verdiende straf kry. Nou, wat dit daar bedoel is, as die regering sê, hoorie, moenie bo 60 ry nie, dis die nie wet, jy gaan bo 60, jy gaan gestraf word, jy gaan 'n boete kry. As die regering sê, landswette sê, moenie moord pleeg nie, jy pleeg moord, jy gaan tronkstraf kry, jy gaan tronk toe. Okay, so daar's wette, as jy die wette oortree, jy gaan gestraf word, jy gaan die verdiende straf, jy verdiende loon kry. En dan gaan hy verder vers 3, mens hoef nie vir owerhede bang te wees, as jy goed doen nie, maar wel as jy kwaad doen. Wil jy sonder vrees vir owerhede owerheid lewe? Doen dan wat goed is. Die owerheid sal jou prys. Want die owerheid is 'n dienaar van God tot jou beswil. Die owerheid is 'n dienaar van God tot jou beswil. Nou, ek weet nie of jy dit weet nie, maar in die Ou Testament het God konings en regerders ander afgestel om Israel te seën of om te straf. Partykeer het God 'n koning opgerig en 'n land gevat en hy het Israel aanval en Israel verloor en hy het hierdie land of die nasie gebruik, goed of sleg, in sy soewereiniteit het hulle gebruik om Israel te straf. En ander kere het hulle weer gebruik om Israel te seën. So, God stel konings en regerders aan goed en sleg om sy eie wil te bevorder. En dit is op 'n baie, baie fyn manier hoe dit doen. En dit is vir ons baie moeilik om dit te begryp. Maar ek sê, ja, maar kyk, daai president of daai leier, of daai koning, was so slegte wrede koning gewees. En ja, hy was dalk. Maar as ek eerlijk moet wees in die skrif, dan het God hom daar gesit. En die vraag is, ja, maar hoe kan God dan so iets doen? Wel, hy is God. En dit is ook nie een kapheld van een antwoord nie, of dit is nie een vinnige wegomkansie, maar hier is die ding, God kan goeie en slegte regerders en konings gebruik tot ons beswil. Ons mag dalk nie altyd raak sien nie, maar dit is daar. Kom ons gaan eers aan. En dan sê hy, want jy ook, okay, maar as jy kwaad doen, het jy rede om bang te wees, en die owerheid het nie verniet die reg om te straf nie. Hy is immers ook hierin die dienaar van God, dat hy die kwaad doen moet straf. Daarom moet jy jou onderwerp. Okay, daarom moet jy jou onderwerp, nie omdat jy vir straf bang is, maar ook omdat dit 'n gewetenssaak is. So, wat is die gewetenssaak? Die gewetenssaak is, die owerheid is 'n dienaar van God. En ek moet myself onderwerp aan die regering, want hulle is dienaar van God. So, ek sê toe vir my vriend net vlugtelik, as ek myself teen die regering verset, dan verset ek myself teen God. Het kom toch hier so, wie om teen gesag verset, kom dis in opstand teen God se ordeninge. Weet so, dit staan hier sonder Romeine. Volgende vers. In Spreuke 21 vers 1, die wil van die koning staan onder die gesag van die Here, soos 'n stroom water lei hy dit soos hy verkies. Oh, dit is 'n mooi vers. Die wil van die koning staan onder die gesag van die Here, soos 'n stroom water lei hy soos hy verkies. God, in sy soewereiniteit, soos 'n stroom water, baie fyn en versigtig, lei hy die koning, soos die koning regeer soos God verkies. Nou, dit beteken God kan slegte konings gebruik om sy punt te maak, hy kan goeie konings gebruik om sy punt te maak, of om sy wil te bevorder, wat ook wat mag wees. Volgende vers, kom ons gaan hier so 'n bietjie aan. Dit was Spreuke 21 gewees. Volgende een is hierso in Deuteronomium 16. So in Deuteronomium 16 vers 18, dis nou, ek dink, algehele opdrag aan die volk, en hy sê so, in elke dorp wat die Here jou gee,
Ja, wat die Here jou God vir jou gee, moet jy regters en amptenare aanstel. Hulle moet die volk billik regeer. Jy moet die regspraak sy loop laat neem en vir niemand partydig wees nie. Wanneer jy regspreek, mag jy geen omkoops geskenk aanneem nie, want dit maak die wat van beter moet weet blind en laat die saak van die onskuldige skeefloop. Jy moet alleen laat geld wat reg is, dan sal jy bly lewe in die land vir die Here jou gee vir jou in besit neem. So wat hy so sê is, stel koningsregeerders aan en laat die gereg sy laat gereg geskied. Moenie inmeng nie. En wat die versie sê is die onus lê op die hof en die regering om reg te doen en hulle moet reg optree. Hulle moenie onpartydig wees nie. So hier is duidelike riglyne en maatreëls waar volgens hulle ook moet werk. Nou, ons kan sê maar ons regstelsel is dalk miskien stikker. Ons kan sê maar ons mense is word omgekoop. Ons mense is dalk partydig, weet in die land en baie ander lande. En ja, dit is dalk so. Maar dit gee ons steeds nie vir my die reg om teen te verset nie. Dit gee ons steeds nie vir my die reg om sleg te praat of verkeerd te praat teenoor hulle nie. En ek gaan nou vir jou sê hoekom. In Titus 3 lees ons: herinner die mense nadruklik daaraan dat hulle aan owerheid en gesag moet onderwerp. Daarom gehoorsaam moet wees en bereid moet wees om alles te doen wat goed is. Hulle moet van niemand kwaad praat nie en nie risie soek nie. Hulle moet inskikkelik wees en altyd bedagsaam wees teenoor almal. Herinner die mense nadruklik dat hulle aan owerheid en gesag moet onderwerp. So wat is ons opdrag? Wat is die opdrag van die woord aan ons as Christene? Aan ons as die kerk. Ons moet onsself aan die owerheid en gesag onderwerp. Okay? En daaraan moet ons gehoorsaam wees. Ons moet bereid wees om alles te doen wat goed is. So, dit is nie net 'n algemene onderwerp jouself teen 100% in die regering maak saak wat hulle vir jou sê nie. Weet, as hulle vir jou sê doen verkeerde dinge, moet jy dit doen nie. Nee. Ons moet onsself onder die regering onderwerp so ver as wat dit goed is. En ek sal graag hier 'n lyntjie wil trek en sê maar wat goed is volgens woord van God. Nie noodwendig wat ek dink goed is nie. Jy weet as die regering sê ek mag nie 'n blou kar ry nie, maar ek dink dit is goed om 'n blou kar te ry, dan kan ek nie in myself te verset sê maar ek gaan nou 'n blou kar ry nie. Dit is 'n simpel voorbeeld. Jy weet, maar ek hoop jy verstaan die punt. Maar as die regering vir my sê hoor jy weet jy kom ons sê soos wat die Christen vir Christen gehad het, jy moet jy afgod aanbid. Dan gaan ek sê nee, dit is sleg, dit is verkeerd, ek kan nie. Daar is net een God, so ek gaan dit aanbid nie. En in daai geval gaan ek nie gehoorsaam wees aan die regering nie, want hulle gaan dan die woord van God. Die woord van God is steeds die finale autoriteit. So dan, wag, waar was ek nou gewees? Vers 3. En dan, moet van niemand kwaad praat nie en nie risie soek nie. Wees inskikkelik teenoor almal. Ons moet nie kwaad praat nie, vriende. Jy sien, as ek terugkyk na die... As ek terugkyk na die Nuwe Testament, Ek praat aan die korreksie, maar ek is nie bewus van enige verse waar Paulus of enige iemand kwaad praat of sleg praat vir enige van die regerders nie. En hier is die ding, die vroeë kerk, toe die Nuwe Testament geskryf was, die Christene, die vroeë kerk, toe Jesus al was, hulle het onder ongelooflike verdrukking gelewe. Hulle het gelewe onder 'n keiser wat hulle wil doodmaak, wat nie hou van nie, die keiser wil hê hulle moet hom aanbid en alles. Hulle het die Christene doodgemaak, hulle het hulle gemartel. Hulle het in haglike omstandighede gelewe, baie erger as wat ons nou lewe. En nie een keer het nie van die apostels of mense sleg gepraat in die regering en gesê ja, maar daai koning moet afgehaal word en ja, die Here moet hom straf. Hulle het nie daar gehoor nie, want hulle geweet God is in beheer. Hulle fokus was nie gewees op die regering wat die regering moet en nie moet doen nie. Hulle fokus was gewees op wat moet ek doen? Wat moet ek as 'n kind van die Here doen? Hoe moet 'n kind van die Here optree? Ek moet in vrede lewe met almal, ek moet in liefde lewe met almal, ek moet die Here dien ten volle, ek moet bid vir mense. Jy sien, die vroeë kerk is gekenmerk deur vrede en eensgesindheid. En ons gisteraand by die Bybelstudie gepraat oor eensgesindheid. Wanneer daar nie eensgesindheid is en vrede en goeders is nie, en Christene wil opstandig raak en ons gaan nou beklei want dit is ons reg, weet, dan skep dit druis in teen die evangelie. Dit skep 'n ander prentjie as waar ons in vrede en in liefde teenoor ons naaste moet lewe. Nou beteken nie Christen, weet, ons word nie, beteken nie ons is gemaak om net te gaan lê en alles te vat nie. Weet ek, dis nie ook hier prentjie wat geskets word hier. Dit sê nie jy moet net gaan soek vir rede om iewers, weet, te nagekom te word nie. Maar wanneer die Christene vervolg word, wanneer die Christene vervolg was in die Nuwe Testament, as ek die woord kan gebruik, it was their time to shine, maar is in tye van vervolging, ek doen Johannes hieroor gepreek Sondag ook, as jy Sondag se boodskap ook gemis het, en hy het al gepraat, wanneer ons die moeilike tye gaan, dat die ware karakter en Jesus binne ons na vore kom, en mense Jesus kan sien, en dit is 'n goeie ding, is nie 'n slegte ding nie, so, ek is nie bewus van enige verse, as jy bewus is, asseblief, dat weet vir my, ek is nie bewus van enige verse waar
die apostels en die Jesus sleg praat in die regering nie. Hulle het wel hard gepraat teenoor die fariseers, wat die mense reg moes geleid, maar eintlik die mense verlei het. So hy het baie hard die hulle opgetree en hy het geskel as die fariseers en disippels verkeerd gedoen het, maar het nooit teen die koning of die regering in die land se leiers sleg gepraat nie. Net 'n gedagte. En nog 'n vers, 1 Timoteus 2. Nou in Timoteus 2 skryf Paulus aan Timoteus, sê ek dring daarop aan dat daar, wag, kom ek in die vers, sorry, het sy. Ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeking, voorbring en danksegging gebid word vir alle mense. Wat is ons opdrag as Christene? Ons moet bid vir ander mense. Vir wie? Oké, okay, vers 2. Vir die wat regeer en almal wat gesag uitoefen. Ons moet bid vir almal wat regeer en almal wat gesag uitoefen. Waarvoor moet ons bid? Sodat ons rustig en stil lewe kan lei in volkomme toewyding aan God en alle eerbaarheid. Iemand eendag van gespotter sê, ja, die Bybel sê ons moet bid vir ons leiers en ons regering, maar het jy gesê wat ons moet bid nie? Weet, so ons kan bid dat God ons straf en dat God hulle moet uithaal en al die dinge en wel soos ek hier sal lees, bid dat hulle dat ons rustig en stil lewe kan lei en voortewerking aan God. So dan sou ek sê, okay, wel, dan moet ek bid dat hulle reg sal doen, dat hulle reg sal optree, reg sal regeer, dat hulle wyse optree, dat hulle nie sal steel en korrup sal wees en voort. So ons moet goeie dinge weet vir hulle bid en toewens. Ek vind dit is 'n bitter pil om te sluk. Dit is 'n bitter pil om te sluk want ons word die opdrag gegee om vir mense te bid dat hulle gestraf moet word en dat God hulle in die weet, te naken goed, ons moet bid dat mense tot bekering moet kom. Ons moet bid dat mense met wysheid optree, ons moet bid dat mense reg moet optree. Weet, is nie, ons word nie geroep om mense in die moeilikheid te bring, ons word geroep om mense te wys wat die waarheid is, wat die lig is. So, weet, mense kan nog, as baie ding wat ek uitgelos het, ek kan nie alles dek nie, daar is ook baie verse wat mense na kan kyk. Maar, weet, die kern van die saak vir my is, Romeine 13 vers 1, elke mens moet onderwerp in die owerhede wat omgestel is. Daar is geen gesag wat die van God afkom nie. Vriende, ons gesindheid teenoor die regering, teenoor die leiers, ons moet 'n goeie gesindheid teenoor hulle hê. Ons kan nie bedien nie, ons kan nie vir hulle bid nie. Jy kan nie met 'n goeie en 'n skoon gewete bid vir die redding en die reg regeer aksies, wat ook ons noem, van die leiers, of dat die leiers nie president moet reg gegee as ons kwaadgewillig in ons hart is teenoor, of kwaadgevoelens het teenoor hulle nie. Dit maak het baie moeilik, en ons moet voorsigtig wees. Dit sê so, as ons teen, weet, as ons teen gesag verset, dan verset ons onsself teen God. En dit is moeilik om dit ook te besef, maar alle gesag in die wereld, dit is onderwerp aan God, dit kom van God af. En daarom is ons fokus nie op die regering nie, ons fokus is nie op die leiers nie, ons fokus is op die Here Jesus. Want hy is die finale gesag, dis waar ons fokus moet wees. En as ons fokus is op die Here en ons fokus is op die woord van God, dan gaan die saak maak wie regeer nie, gaan die saak maak wat aangaan om ons nie. Weet, mense baie keer dan sê mense vir my, oh, het jy gesien, so en so en so het dan gebeur, of die persoon het dit gesê en die persoon dat gesê, dan sê ek vir hulle, so wat? Met so wat nou? Hy het gesê, oké, okay, ek neem kennis, maar wat moet ek nou daarmee maak? Moet ek nou daar oor len top en my kop daar oor breek? Moet ek nou laat my onderkry en iets? Soos, nee, my fokus is op die Here. As my fokus op die Here Jesus is, dan hoef ek te worry oor wat daarmee aangaan nie. Van wat maak saak? Dit maak nie saak nie. Wat saak maak is die Here Jesus. Wat saak maak is mense moet op bekering kom. Wat saak maak is ek moet seker maak dat ek reg lewe. En ek moet ophou worry oor die ander mense om my lewe. Ek moet seker maak dat ek reg lewe. En al wat ek dan hoef te worry is ek moet worry oor die mense wat nie gered is nie. En ek moet seker maak dat ek my deel doen om hulle te help om op bekering te kom. Nie om rond te soek, wie kyk in my stok slaan en wie kan ek nou uitwys en sê, ha, kyk hoe verkeerd is jy en ha, kyk wat se foute maak jy. En goed, dit is nie waartoe ons geroep is nie. As 'n vers wat ek nou aan dink, en hierdie vers wil ek hê, ons moet ter harte neem, as ek nou hier afsluit. Waar is die vers? Is in Johannes, waar hy sê, wêreld nie te oordeel nie. Waar is die vers? Wêreld oordeel nie. Ek dink is Johannes 3 vers 17. Waar is dit nou? Nie gekom om te oordeel nie. Waar is die vers? Ek gaan nou kry, dink is Johannes,
Ons vers wat sê, ek nie gekom wel te oorie, maar gekom om redding te bring. Dalk is het Johannes 3 vers 17, ek sê seker nie Johannes 3 vers 16. Asse, God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel, maar so die wêreld deur hom gered kan word. Julle, Jesus het nie gekom om die wêreld te oordeel nie, maar gekom so dat mense gered kan word. Die oordeel sal op die oordeelsdag kom, dit sal aan die einde kom. Wanneer Jesus terugkom, mag ons allemaal voor ons verskyn, ons allemaal gaan verantwoording doen. Maar ons moet seker maak dat ons gesind dat nie gesind van oordeel is, dat ons nie na die wêreld kyk en sê, ok, jy is verkeerd en oeh, jy gaan help toe en oeh, jy, dis nie wat vir ons geroep is, die ons is geroep om mense by Here Jesus uit te kry. Dis wat ons moet doen. En, al doen die regering wat verkeerd is, al wat ek nie kan doen, ons kan bid. Ons kan bid. Ek hoop nie die woord daar geraas, en ek hoor, iemand het nou het toilet langs aan geflas, en daar is nou een bykie geraas. Ek hoop jylle hoor het nie, maar nie te min. Dis my story, ek gaan die boodskap aansie van my vriend ook die video, en ek hoop dat dit ook een beetje gaan help, iets een paar verse om net in gedachte te hou, kom ons toets ons gesindheid, kom ons kyk ons gesindheid, kom ons maak seker dat ons weet reg optree, voor die Here, en dat ons mense na Jesus toe kan wys. Ek dink erg, ons moet minder behepjes met wat die regering en leiers reg of verkeerd en meer behepjes met die woord van God en Jesus en ons eie lewe en seker maak het ons doen wat die Heer van ons verwag. En as ons sien mense doen verkeerd, dan bid ons daar oor. En ons vraag die Heer sal intree en dat die Heer reg sal doen. Maar kom ons, herinner ons self ook daaraan dat al die leiers, alle gesagte, alle owerhede is die knegte van God. En hulle sal by God verantwoording doen. Hulle sal by God verantwoording doen een dag. Maar ek en jy ook. Ek en jy ook, so ons moet reg optree. Kom ons sal die oor en bid ons saam. Here, ons kom sê vir jy, dankie vir jy goedheid en die genade, Here. Here, dankie dat ons jy kinders kan wees, dat jy kan dien en kan weet, jy is die levende God, jy is die enigste God, jy is die heilige God. En Here, daar is geen gesag in hierdie wêreld nie, behalwe jy. En alle owerhede en konings, allemaal wat in hierdie wêreld in gesagsposisies is, Vader, staan onder jy. En of nou reg of verkeerd, en hulle gaan jy verantwoording moet doen. Maar Here, wat ek ook, as ek in die woord lees, dan sien ek dat jy buig die wil van die konings en regerings, soos een stompie water, en jy gebruik hulle om die wil te bevorder. En Here, ons verstaan altyd wat het is nie. Ons het nie die insig en die alomwetendheid om weet wat aangaan nie. Maar Here, ek bid en vraag, jy spreek vir ons help, Here, dat maak ook wat aangaan, dat ons oop jy sal hou. Dat ons oop jy sal hou, dat dit ons hooffokus sal wees. Dat ons nie sal toelaat dat al die fake news en die ding wat die nuus aangaan en al die slechte goed in die wêreld ons so sal opvang en so sal intrek het ons oor van Eva en sal begin bekommerd raak en oor die goed sal begin worry nie, maar dit ons sal weet ons fokus is op Jesus Christus. Here, ons is lief vir u. Ons sê vir u dankie dat jy ons eerste lief gehad het. Amen. Amen. Vriende, bedankie som ingeskakel het. Dit is 'n langer video as normaal weg, maar ek hoop dit was interessant en bemoedigend en miskien is dit 'n bitterpil om te sluk. Ek dink dit is op 'n manier, maar aan die ander kant, ons burgerskap is nie in hierdie wêreld, ons burgerskap is in die hemel. Ons burgerskap is in die hemel. En dis al wat saak maak. So, mag die Here jou seën, mag jy 'n goeie aand verder hê en as jy die video op enige ander tyd kyk, mag jy 'n goeie dag verder hê. Tot ziens.